Frans Kook word nou aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill. Dag sê en hartlik welkom by Frans Kook. Dis Dinsdag en oudergewoonte kuier 'n bekende vriend in die ateljee. As jou ouma soos myne of soos klaviermeester Rocco de Villiers was, dan ken jy van jêmtertjies. Maar terug in die kombuis maak ons Rocco se konfyt handtertjies met suurroom wat besonder maklik is. Die volgende bestanddele nodig: 250 ml botter of margarine, 750 ml ongesifte koekmeel, 2 ml sout, 250 ml suurroom, 1 eier geskei, fyn appelkoeskonfyt en so 10 ml melk. Hulle kan ons restaurante toemaak. Wat eet ons vanavond? Dis jou beurt om kos te maak. Hulle kan maar die krag afsny. Ag nee, alweer load shedding. Braai? Hulle kan ons ver uit mekaar hou. Gelukkig proe my kos soos my ma se kos. En my choppies soos my pa se braai. Maar hulle sal nooit die wonderlike smaak van Six Gun Grill kan wegneem, wat maaltye verander in meesterstukke. Dis hoekom Six Gun Grill enige maaltyd se beste vriend is. So ook Crown National, die tuiste van Six Gun Grill. Hoe maak mens? So maak mens. Meng die koekmeel in sout en wryf dan die botter of margarine met jou vingerpunte in die koekmeel. Sny die suurroom met 'n mes in die meelmengsel in tot alles aan mekaar koek. Druk dit liggies aan mekaar om 'n deeg te vorm. Bedek die deeg en verkoel vir 1 uur. Voorverhit die oond tot 200 grade Celsius. Smeer 'n bakplaat. Rol die deeg dun uit op 'n blad wat liggies met meel bestrooi is. Druk sirkels so 8 cm in deursnee uit. Klits die eierwit effens en verf die eier wit om die rand van elke sirkel. Skep so 'n klontjie konfyt in die middel van elke sirkel. Vou toe en dan druk jy die kante met 'n vurk vas. En dis natuurlik waar die jêmtertjies hulle besondere vorm vandaan kry. Plaas die tertjies op die bakplaat, klits eiergeel en melk saam en verf oor die tertjies. Bak vir 10 minute en dan koel jy dit af op 'n draadrak. Baie dankie, Rocco de Villiers. Ek gaan hierdie een probeer. Dit klink altyd vir my so moeilik, maar ek dink jou resep gaan baie maklik wees. Rocco se konfyt handtertjies met suurroom. Maak hom en plaas ons 'n foto op ons Facebookblad en laat weet ook vir ons hoe dit gesmaak. Onthou, al ons resepte verskyn by www.franskook.co.za. Stuur ook gerus jou resepte aan resep@franskook.co.za. Goeie nuus is dat jy 'n wonderlike 6-kant grill geskenkpak kan wen as ons jou resep kies vir ons Vrydag Frans Kook, want op Vrydag kom maak ons luisteraars mos kos hier op Frans Kook. Dan het ek nog 'n groter verrassing vir jou. Stuur vir ons 'n resep met Crown National se produkte as bestanddeel en jy staan 'n kans om R1000 se Crown National produkte te wen. Glad nie te versmaai nie. So stuur sommer nou daardie lekker resepte van julle aan resep@franskook.co.za. En ja, die verrassings is nie verby nie. Die Britse groep Smokey kom natuurlik Suid-Afrika toe in Desember en ons het nou 'n lekker kompetisie vir Smokey kaartjies. Besprekings natuurlik by ltickets.co.za. En dis baie maklik. Hierdie ene sluit aan by die Frans Kook blad op Instagram voor 30 November en jy kan moontlik 2 kaartjies wen na 'n Smokey konsert naaste aan jou. Môre is natuurlik my beurt om my gunsteling gereg van die week te deel en ek maak my skaapblad met spinasie vulsel. Tot dan, my naam is Frans Swart, lekker kook. Frans Kook is aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill.